Op 14 Oktober 1987, terwyl die 18 maande ouwe Jessica McClure in haar tannie se agterplaas gespeel het, het sy 62 voet ver in 'n ou ongebruikte put geval. Haar benarde toestand het die aandag van die uitsaaiwese reg rondom die wêreld tot in Midland, Texas gevestig. Wêreldwyd het mense gekyk hoe baba Jessica slaap, huil, sing en haar ma roep en gesien hoe noodwerkers vars lug deur 'n pyp in die put ingepomp het. Uiteindelik, 58 uur nadat Jessica in die put geval het, het die wêreldwye gehoor gesien hoe sy uit die 8-duim put omhulsel, waarin sy vir meer as 2 dae vasgevang was, bevry word. Die fotograaf Scott Shaw het met sy Pulitzer prystoekenningsfoto die klimaks oomblik vasgevang. 'N Reddingskabel te midde van Jessica se redders, terwyl hulle na die toegebinde bondeltjie van Jessica afkyk. Daar is niks wat 'n goeie boeiende reddingsverhaal sommer oortref nie. En Paulus in Efésiërs 2 vers 1 tot 10 gee aan ons 'n kort afstand persoonlike blik op die belangrikste, die mees aangrypende reddingstaak van alle tye. God se poging om die mens te red. Die klimaks van die verhaal word verhoog deur die feit dat ons nie net toeskouers is van iemand anders wat gered word nie, maar getuienis van ons eie is. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 22 Julie.